Iemand vra my toe mos nou in die week, Dominee SP, ek sukkel met die mense daar by my werk, ek sukkel met my familie, ek sukkel met die mense by die kerk, ek kom nie met hulle oor die weg nie, daar is sulke verskillende mense, ag, ons moet ons allemaal dieselfde wees, hoekom bid die mense nie soos wat ek bid nie, hoekom dien hulle nie die Here soos wat ek dit doen nie, ag nee, wat ek gooi sommer net handdoek in, ek is moeg daarvoor, ons moet allemaal dieselfde wees. En so gaan soek ek toe vir 'n antwoord uit die woord van God uit. En my vraag is, moet ons allemaal dieselfde wees, of is daar mense wat verskillend ook die Here dien? Waarlik gered, maar toch verskillend die Here dien. Nou ek wil vir ons saam lees uit 1 Korintiërs hoofstuk 12 vers 18. Daar staan, maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel, soos hy gewil het. En dan lees ons in vers 19, as allemaal een lid was, waar sou die liggaam wees? Maar nou is daar wel baie lede, maar een liggaam. So ja, ons is deel van een liggaam van Christus, waarlik gered, maar ons dien die Here op verskillende maniere. Daar is verskillende geaardhede en sovoors. Nou, kom ek wys vir u, ons het toch mekaar nodig. So ek wil vir u sê, moenie handdoek ingooi nie, moenie moed opgee nie, ons moet verskillend soms wees. Daar is party mense wat so bid, ander mense wat so bid, maar ons moet ook plek maak daarvoor. Kom ek wys vir u. Nou, ek het nou hier in my hand, het ek nou sommer sout. Nou goed, hierdie sout gaan ek nou in hierdie houer gooi wat ek hier het. Nou hier is 'n maatbeker, hierdie maatbeker stel iemand voor. Dit is dalk u wat nou hierna kyk, u is daai maatbeker, nê? En dan is daar iemand wat nou hierdie spuienkoek is. O, oh, dit is dalk daai tannetjie wat u nou aan dink, dis daai tannie spuienkoek, nê? So dit is iemand en dan nou natuurlik soos ek nou sê, hierdie sout stel iemand voor. En dan is daar daai ou oom in die gemeente, o, oh, hy is soos 'n sakkie meel, nê? Daai sakkie koekmeel. En daar is natuurlik dan 'n dalk 'n jong seun wat ons so bietjie pla of 'n jong dogter en hy is daai kookolie wat ons so sien. En dan natuurlik is daar dalk nou iemand wat ons almal van hou. Ag, daai ou dierbare persoon by die werk of by die huis in ons familie of by die gemeente of waar ook al en dit is daai vlaapoeie, nê? So ja, kosbaar die verskille wat daar is. Maar nou, wat gebeur as ek al daardie dinge saam gaan gooi in 'n bak of in 'n pan of wat ook al en ek gaan sit dit in 'n oond? Wat gaan gebeur? Dit is wat gaan gebeur. Heerlike koekies wat daar uitkom. So ja, ons is dalk soms verskillend en ons het verskillende geaardhede, maar weet jy wat, moet nie daai mense wegstoot nie. Bring hulle juis in, want dit is wat jy nodig het om daai koekies te gaan bak.